My broer, my sis, mag jy geseend wees in hierdie tyd. En ek wil sê wat ek ervaar, is jou meester, Koning Jesus. Hy is op die berg. Hy daar gaan sit en hy wag vir jou. Wees daar en word wie hy wil hê, jy moet wees. Ek het hierdie beeld gekry van Matteus 5, 6 en 7, die bergpredikasie, en dat God met jou wil sit. En soos hy gedeel het, en sy hart gedeel het oor die lewe, en sy perspektief oor die lewe, met die groep disciples wat hom gevolg het, en ook gaan sit het saam met hom daar, wil ek jou uitdag, gaan sit asseblief in hierdie tyd, daar waar hy sit. Word gearresteer deur die woorde van sy mond, en sien jou toekoms oor hoe hy meer opgewonde is oor 2021, as wat jy is. Maar weet net, hy het groot planne. Ek sien jou dat het meer van hom, minder van jouself sal wees. Ek sien jou dat het jy van heerlijkheid tot heerlijkheid sal gaan, wat beteken van mooiheid in Christus, na meer mooiheid en skoonheid in Christus. Mag dit vir jou so wees, maar ek daag jou uit, ek vraag jou, gaan sit by jou koning. Gaan sit en hoor die bergpredikasie wat hy specifiek vir jou het, vir hierdie jaar wat voorlê. Geseënde tyd en mag ons net weet, God het altyd die beste en hy het 'n fantastiese droom vir elkeen van ons.